Ons staan vandag stil by 1 Korintiërs 2 vers 8 en 9. Nie een van die heersers van hierdie wêreld het hierdie wysheid geken nie. As hulle dit geken het, sou hulle nie die Here van die heerlikheid gekruisig het nie. Nou, kom ek onderbreek myself net hier vir 'n oomblik. Ons het reeds verneem dat die wysheid van God deur die vereniging van die mens met Christus na vore gekom het. En hierdie wysheid van God is misgekyk, wat hy hier noem deur die wêreldse heersers. Nou, ek dink nie dit is noodwendig 'n politieke verwysing hier nie. Dit gaan oor mense wat op die geestelike vlak, die manier hoe mense met mekaar werk wanneer ons praat oor die dinge van die Here, wanneer daar gepraat word van diens aan God en al hierdie dinge teen sonde en wat ook al. En hierdie is die heersers, hierdie mense wat dan aangestel is om die mens in te lig. En ongelukkig is dit baie duidelik dat hierdie eintlik wêreldse mense was, nie noodwendig Godse mense nie. En hy sê verder, hulle sou nie Christus gekruisig het nie, want hulle sou die waarde van Christus besef het, maar hulle het dit nie gedoen nie. Daar staan geskrywe soos, nou haal hy aan uit Jesaja 64 vers 4, wat die oog nie gesien het, en die oor nie gehoor het nie, en wat in die hart van die mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaak vir die wat hom lief het. Weet jy, om te verstaan, of kan ek eerder sê, ons sal dit nie noodwendig altyd verstaan nie, maar om te aanvaar, dat God in liefde na die mens gekom het deur Christus, en dat ons in Christus die antwoorde kry op al ons vrae, beteken soveel meer, as om alles te bevraagteken, selfs te verwerp. En ek en jy staan in hierdie wêreld as lewende getuies, as amper wil ek sê soos padwysers na Christus, na die waarheid, na die eintlike lewe. Kom ons doen dit. Kom ons wees nie bang om ons rol te vul in die wêreld waarin ons lewe nie. Die Here sien ons raak en hy help ons daarmee deur die krag en die leiding van die Heilige Gees. Loop mooi.